Kom ons ontmasker vandag die grootste leuns wat mense glo en vervang dit met God se waarheid. Want wanneer God in jou woon, verloor elke leuen sy krag. 1 Johannes 4 vers 15 sê dat elkeen wat bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. Leuen nommer 1 sê ek is nie goed genoeg nie en dit maak dat jy altyd twyfel aan jouself. Die waarheid is dat jy vreeslik en wonderbaarlik gemaak is. God het jou met 'n doel en waarde geskep. Leuen nommer 2 sê niemand het my lief nie. En dit bring eensaamheid en seer. Die waarheid is niks kan jou skei van die liefde van God nie en jy is altyd geliefd. Leuen nommer 3 sê ek is 'n mislukking en dit laat jou bang wees om weer te probeer. Die waarheid is ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Jy is nie jou mislukkings nie, want Christus se krag leef in jou. Leuen nommer 4 sê ek gaan nooit verander nie. En dit hou jou vas in skuldgevoel en skaamte. Die waarheid is as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Jy is nie meer wie jy was nie. Jy is nou nuut in hom. Leuen nommer 5. Ek het nie 'n doel in hierdie lewe nie en dit laat jou leeg en verlore voel. Die waarheid is God sê ek weet watter gedagtes ek oor julle dink. Jou lewe het 'n hemelse plan en 'n toekoms. Leuen nommer 6 sê ek is gebroke. Ek is te gebroke vir God om te gebruik en dit bring skaamte en isolasie. Die waarheid is hy gee skoonheid vir as. God herstel wat stikkend is en hy maak dit mooi. Leuen nommer 7, God het my vergeet. En dit laat jou voel dat jy alleen is. Die waarheid is, God sê in Jesaja 49, ek het jou in my handpalms gegraveer. Jy is altyd in sy gedagtes. Leuen nommer 8 sê, ek maak nie saak nie. Dit laat jou voel jy is onsigbaar en niemand sien jou raak nie. Die waarheid is, jy is baie meer werd as 'n mossie. Matteus 10 vers 31. Dit beteken jy is kosbaar vir God. Leuen nommer 9, ek gaan nooit vergewe word nie. Dit hou jou vas in skuld en vrees. Die waarheid is, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons te vergewe. Sy genade is groter as jou verlede en jou foute. Leuen nommer 10, my situasie is hopeloos. Dit bring wanhoop en moedeloosheid. Die waarheid is dat by God geen ding onmoontlik is nie. Hoop leef, want Christus leef in jou. Onthou, elke leuen begin in skeiding, maar elke waarheid begin in jou eenheid met God. God in jou en jy in hom. Dit is waar ware vryheid begin. Johannes 8:32, julle gaan die waarheid ken en die waarheid sal julle vrymaak. So verwerp leuns en begin om uit God se genade, uit sy waarheid te leef.